In die nuus vanaand, 'n voormalige Eskom kontrakteur verskyn kort na sy uitlewering in die hof. Italiaanse sterrekundiges is in Lenoppies na nog 'n meerkat ontdekking. En die Springbokke is gereed vir die Pumas se aanslag. Goeienaand en welkom by die nuus op S3. Die uitlewering aan Suid-Afrika van die gewese Eskom kontrakteur en verdagte in 'n multimiljoen rand korrupsiesaak, Michael Lomas, is wyd verwelkom. Die 77-jarige Lomas het vanoggend vlugtig in die Kempton Park Landdroshof verskyn kort nadat hy op die OR Tambo internasionale lughawe aangekom het. Hy staan tereg op 41 aanklagte wat verband hou met 'n korrupte kontrak met die Kusile kragstasie tussen 2015 en 2017. Lomas het in 'n rystoel en onder streng polisiebewaking op die lughawe aangekom, waar hy aan die valke oorhandig is, voordat hy na die hof gehaas is. Die saak is tot 27 September uitgestel. Lomas, wat 'n Britse burger is, het land uitgevlug nadat beweringe aan die lig gekom het oor die betaling van omkoopgeld om 'n kontrak te bekom vir die lewering van verkoelingsstelsels aan die Kusile kragstasie. Die 745 miljoen rand wat deur Eskom aan Lomas se maatskappy Tubular Constructions betaal is, het later geeskaleer tot meer as 1,5 miljard rand. Twee gewese uitvoerende beamptes van Eskom, Abram Masango en Frans Lakoudi, het blykbaar druk uitgeoefen dat die kontrak aan Tubular Constructions toegeken word. Lomas het aan die media gesê dat hy bly is om terug te wees in Suid-Afrika. It's great to be back. It's great to be back. How do you feel about, how are you doing? Are you well? How are you? No, I'm not well. Eskom se bedryfshoof Dan Morakani en die minister van energie en elektrisiteit, Dr. Gosientsa Ramakgopa, het wetstoepassingsagentskappe geloof vir die suksesvolle uitlewering. Of course the cost will make a determination, but really to congratulate the law enforcement agencies, Eskom continues to do its part, ensuring that we free ourselves from those who are trying to undermine the system. We should see this within the context of the work that the law enforcement have been doing for quite some time. They do encounter some obstacles, but they are quite tenacious in terms of them following through. And this is really another step in terms of law enforcement ensuring that accountability is placed where it belongs. Die organisasie teen belastingmisbruik Alta sê nog koppe moet rol in sake wat verband hou met staatskaping. Indien Lomas skuldig bevind word, kan hy tot 15 jaar tronk toegestuur word. Gemeenskapsorganisasies in Mitchells Plain vra vir kalmte na die skietdood in Beacon Valley van een van die 10 beskuldigdes in die Malusi Boy bedrogsaak. Die 42-jarige Abdul Kader Davids is gister doodgeskiet kort nadat hy uit aanhouding vrygelaat is. Die staat beweer dat Boy, 'n voormalige burgemeesterskomitee lid vir menslike nedersettings in Kaapstad, tenders van meer as 'n miljard rand onregmatig toegeken het aan maatskappye van die vermeende bendeleier Ralph Stanfield. David en sy mede-beskuldigdes het Dinsdag saam met Boy in die Kaapstadse Landdroshof verskyn. David is op borgtog van R250.000 vrygelaat. Die polisie wou nie sy identiteit bevestig nie. Die teenbende eenheid ondersoek die voorval. Hulle motorsier is geopen deur Mitchells Plain polisiestasie, rakende die voorval het omstreeks 9:00 gisteraand in Beacon Valley plaasgevind, dit waar die liggaam van 'n 42-jarige man in die straat aangetref is met skietwonde. By die stadium kan ons nog nie die identiteit bevestig nie en die oorsaak word natuurlik ondersoek en is deel van voorlopende ondersoek wat gedoen word deur die teenbende eenheid se speders. Gemeenskapsleier sê David is 'n bekende in die gebied. Vrese bestaan dat wraakaanvalle en skietgevegte kan uitbreek. Die mense het nog nie geweet op daardie tydstip dit is Abdul wat 'n beskuldige gewees het in 'n Malusi Boy case nie. Nou ons weet nou dit is David en wat ek kan sê is ons vra ons gemeenskap om kalm te wees want ons weet hy was doodgeskiet in 'n rival bende gebied en dit mag miskien lei na retaliasie. Die gemeenskapspolisieeringsforum sê weens die voortdurende bende geweld is daar tot 4 moorde per maand. Ons weet dit maak ook 'n impak. As jy sekere mense uit die gemeenskap vat, dan kry dit soms 'n instability. Wat nie eintlik is die case moet wees nie, maar dit kry instability especially amongst die leierskap.
En meeste van die skietre en misselsplein gaan oor territory en die hele die drug market as sulks, ja. Die boy bedrogsaak sal op 16 Oktober hervat word. Vanessa Puna, SAK News, Kaapstad. Eskom en Sasol het 'n ooreenkoms onderteken om die moontlike gebruik van vloeibare aardgas as 'n energiebron te ondersoek. Die twee entiteite hoop die samewerking sal tot energie-soewereiniteit in Suid-Afrika bydra. Die ooreenkoms is by Eskom se Megawatt Park in Sunning Hill onderteken. Die minister van elektrisiteit en energie, Dr. Gosien Sora Mogopa, sê verskeie energiebronne moet ondersoek word om bekostigbaarheid vir die verbruiker te verseker. Hy sê verder die billike oorgang na skoner energie moet egter nie agterwee bly nie. We think that at the government to government level we can negotiate better, but also if you've got you are able to aggregate demand, that will have the volumes will have an impact on the cost of the molecule, and that's why it is important that Sasol and Eskom enter into this MOU, because with our intention to repurpose the fleet of Eskom, that means that we can scale up demand over a passage of time. Eskom sê hy hoop dat oplossings gevind sal word vir gasverbruikers wat 'n bestendige vloei daarvan benodig. The energy security is an important aspect. What we're doing today adds towards our moves towards that aspect. It does bring in some element of contribution towards sustainability components. Sasol glo dat aardgas 'n belangrike rol speel in die oorgang van fossiel brandstof na skoon energie. That transition needs to be at the right pace to make sure that we balance our nation's needs for development, energy security and long-term sustainability, because we don't want to go backwards. As a nation, we need to go forward. Eskom en Sasol sê die ooreenkoms sal hulle in staat stel om die billike energieoorgang op 'n verantwoordelike manier te bespoedig. Eskom sê intussen hy is besig om eenheid 1 by die Kooberg kernkragstasie weer in bedryf te stel. Eenheid 1 is 9 dae gelede afgeskakel nadat 'n roetine toets nie aan verwagtinge voldoen het nie. Die Suid-Afrikaanse Geloofsgemeenskappe se Omgewingsinstituut voer aan dat daar 'n gebrek aan deursigtigheid by die kragstasie is, omdat daar nie 'n mediaverklaring oor die afskakeling uitgereik is nie. SAFSY sê ook eenheid 1 is in dieselfde tydperk afgeskakel as wat sy appelaansoek by die nasionale kernreguleerder ingedien het. SAFSY appeleer teen die kernreguleerder se besluit dat eenheid 1 se lewensvatbaarheid met nog 20 jaar verleng kan word. Eenheid 1 is verlede jaar November na een van die langste onderbrekings in die kragstasie se geskiedenis weer in bedryf gestel. Gedurende die tyd is stoomopwekkers vervang met die doel om die eenheid se lewensvatbaarheid te verleng. Die aansoek vir 'n 20 jaar verlenging is na die opknappings goedgekeur, maar SAFSY sê die besluit was kortsigtig omdat albei Kooberg se eenhede strukturele probleme het. They don't know what's going on. So if there is, in a highly hazardous type of energy system like this, if you can't tell what's really going on within the containment structure of the nuclear power units, then that means that we are at higher risk for some kind of accident, because if you're not monitoring, you can't have proper defense in depth. And we're concerned that the NNR has given this license extension while these essential safety repairs haven't been done yet. Eskom sê hulle hoop om die eenheid binnekort in werking te stel. Kooberg Unit 1 was conservatively and safely shut down on Wednesday 11 September 2024 after an isolation of block valve failed its 3-monthly routine test. Die kragvoorsiener sê hy kan nie kommentaar lewer op SAFSY se appel aansoek teen die nasionale kernkragreguleerder se besluit nie. Vanessa Puna, SAK News, Kaapstad. Die Kaapse Metro het die uitsettingsbevel wat die Hooggeregshof aan die Departement van Openbare Werke toegestaan het, verwelkom. Die besetters by die Kasteel de Goede Hoop het tot 17 Oktober om die gebied te ontruim. Die besetters is al vir etlike jare by die Kasteel de Goede Hoop. Owerhede sê misdadige bedrywighede het van die onmiddellike omgewing na die middestad uitgebrei. We wanted to use public assets for public good.
I don't want our assets to be contributing to crime and grime in your city. I don't want our assets to be lowering the values of properties in your city. I want them to be used for public good. And for a long time, I think that we have seen the decay and destruction of state-owned properties, which we are just no longer prepared to accept. Diegene wat hulp benodig, kan by die stad se City Run Safe Spaces aanklop vir tydelike behuising. Soos ons altyd doen in die stad, in die stad. As ons 'n uitsettingsbevel kry deur die Hooggeregshof, offer ons of bied ons 'n alternatiewe akkommodasie vir al die mense wat uitgesit gaan word deur daai uitsettingsbevel. Ons het maatskaplike werkers wat ondersteuning gee, wat help met families weer bymekaar te sit. So ons doen regtig alles wat ons kan om te help. Die departement sê hy wil 'n inkomste uit sy bates genereer wat hy vir basiese dienste kan aanwend. We got to start getting into that space of running our assets to generate income so that we can use that for the important projects of building schools, hospitals, clinics and police stations. 'n Tegniese komitee sal op die been gebring word om gebiede te oormerk waar moontlike uitsettingsbevelle voor aansoek gedoen moet word. Corbin August, SIK News, Kaapstad. Italiaanse sterrekundiges het 'n nuwe kosmiese ontdekking gemaak met die hulp van die Meerkat radioteleskoop in Carnarvon. Meer hieroor net hierna. Sterrekundiges van die Catania sterrewag in Italië het 'n seldsame kosmiese ontdekking bevestig nadat hulle beeldmateriaal wat deur die Meerkat teleskoop vasgevang is vir 2 jaar bestudeer het. Die Meerkat is die voorloper van die Square Kilometer Array projek wat naby Carnarvon in die Noord-Kaap gebaseer is. Hoewel die ontdekking bevestig is, sal dit nog vir etlike jare bestudeer word. Dit is Kyklos, Grieks vir ring. 'N Geheimsinnige ring van lig wat 2 jaar gelede deur sterrekundiges ontdek is. Dis 'n ontdekking wat wetenskaplikes se harte vinnig laat klop van betowering. What has been seen with Meerkat telescope is like a ring, but the way we want to see it is actually it's a bubble in 3 dimensions, the way we are used to see it in daily life. And the big question then is that what is causing this bubble? What is blowing out this bubble? And there are a lot of possible answers. There could be a star at its late stages at the center, or it could be a galaxy far away that can also, or a black hole as well. So this discovery raises several important questions. Kyklos is 10,000 ligjare weg van die aarde af en die eerste beelde van die Meerkat, hoewel die beste en helderste, is nie so skerp nie. Hulle sien daarna uit om duideliker beelde te kry wanneer die SKA voltooi is. With SK, astronomers will make deeper images of not only this object, but of the entire sky, and then we will be able to discover more such objects. Because what SK will do actually is to bring in more and more dishes that will collect more and more light from the sky, and it will also make these images sharper. So we will be able to detect more such objects. Meer ontdekkings word byna maandeliks gemaak terwyl die Meerkat die hemelruim deursoek. Dit gee wetenskaplikes die geleentheid om jarelange teorieë te toets en nuwe kosmiese geheime in die diep ruimte te ontdek. Ulrich Hendricks, SAK News, Kimberley, Noord-Kaap. Die Suid-Afrikaanse Weerdienste het 'n vlak 6 waarskuwing vir ontwrigtende sneeuneerslae in die KwaZulu-Natalse Middelland uitgereik. Sneeu kan vanaand en die naweek in die grootste deel van die provinsie verwag word. Motoriste word aangeraai om in aanvang van die skoolvakansie waaksaam te wees. Die departement van regeringskoördinering vra gemeenskappe wat in laagliggende gebiede woon om watervlakke by brûe te monitor. Swaar sneeuneerslae het by die Drakensberg in die omgewing van die Sannipas geval. Stortreën en rukwinde het gisteraand bome ontwortel en huise in Tongaat beskadig. Talle padongelukke is ook in die provinsie aangemeld. Op die N3 by Van Renens Pas het 'n vragmotor omgeslaan en 'n verkeersopeenhoping veroorsaak.
Op die R617 by Mpopomeni is twee mense dood in 'n botsing tussen 'n minibus-taxi en 'n bakkie. In Durban op die M7 roete is 7 persone, waaronder 2 kinders, beseer nadat hulle beheer oor hulle voertuig verloor het. Oorstromings is ook in die middestad aangemeld. Die departement maan veeboere om skuilings vir hulle diere te bied. Hier is hoe die markte om 5:00 vanmiddag vertoon het. Bly geskakel, ons het net hierna die sportnuus. Suid-Afrika glo dat hy môre aand 'n meer gedigte Argentynse span gaan aandurf in Santiago del Estero in die 5de ronde kragmeting van die Rugby Kampioenskapsreeks. Die Springbok hulpafrigter Mzwandeli Stik glo dat die afrigtingstyl van die Puma breier Philippe Kontepomi sy span se taktiese vaardighede gaan verskerp. Die Springbok kaptein, Salman Murad, sê dat die span se voorbereiding flink verloop. Selfs al het hulle 2 keer versit. We started a bit earlier in Stellenbosch, so we had Thursday and the Friday over there. So obviously we had that leeway of having a couple of days. Then we got into Buenos Aires, had a very good 3 days. Then we travelled on the Wednesday afternoon, landed here Wednesday evening, settled in nicely. The hotel's really good, so we're really looking forward to it. We've got our captain's run today for that. Sedert Suid-Afrika laas teen Argentinië gespeel het, het die Suid-Amerikaanse span heelwat ontwikkel. Stik sê met Kontepomi, self 'n Puma-legende, het die span 'n kombinasie van sy gebruikelike hartsog met beter besluitneming op die veld. I think Kontepomi is getting the right balance in the sense of pressing the right buttons to get the best out of them, you know, not only just emotionally. I think tactically the way they approach, you know, the way they're playing, the style of play when they keep the ball in hand, they're very good on the other side. Suid-Afrika is bo aan die kampioenskapspunte leer, maar kan nog deur Argentinië ingehaal word. Vir die eerste keer ding die twee spanne mee vir die eerste plek, terwyl Nieu-Seeland en Australië nie meer in aanmerking kom nie. Volgens Murad toon dit hoe die kragbalans in die suidelike halfrond verskuif. It's been a couple of years, or maybe the first time since both teams are in the running for the championship, so that says a lot, and we'll know that they will be desperate. They're a quality side, like Coach Lucas said, well coached side, and they've got a good identity and they know what they want to do. Die wedstryd skop môre aand om 11:00 Suid-Afrikaanse tyd af. Albei spanne het daarna bitter min tyd om na Suid-Afrika te reis vir die kragmeting volgende Saterdag in Mbombela en Mpumalanga. En is al waarvoor ons tyd het vanaand. Môre aand se bulletin is weens sportuitsendings gekanselleer. Skakel gerus Sondag aand om 6:15 op SABC 2 in vir die Afrikaanse nuus. Geniet die naweek, mooi bly.